Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En ek wil graag vandag 'n bietjie met julle praat oor die krag van woorde. Julle almal weet seker hoeveel krag daar in woorde lê. Nou, Johannes 1 vers 1 lees ons dat in die begin was God en die woord was God en die woord was met God. Nou, met 'n woord soos laat daar lig wees, was daar lig. Met 'n woord soos laat daar visse in die see wees, was daar visse in die see. 'n Woord van laat die hemel gevul wees met voëls, en dit was so. Nou, as ons 'n bietjie verder dink, my boetie en sissa, kan ons net besef wat se krag woorde dra. Wanneer God spreek, dan gehoorsaam die hele aarde hom. Okay, mens kry party wat 'n bietjie, soos hulle in Engels sê, stubborn is, maar die natuur gehoorsaam God. Wanneer God sê nou moet die son opkom, kom die son op. Dis alles deur woord van God dat seisoene verander en dat groei plaasvind, soveel dinge met 'n woord. Nou dink net wat se krag ons woorde as mense sin dra. Woorde, as ons positiewe woorde spreek, as ons woorde van voorspoed spreek, woorde van sukses, dink net die vrug wat ons pluk van daai woorde en wat alles dan kan gebeur as gevolg van daai positiewe woorde. Maar ongelukkig, kind van God, het ons wêreld nou al so gedraai dat deesdae se woorde nie meer positief is of opbouend is nie, maar dis eerder woorde wat afbreek, woorde van negativiteit. En watse gevolge dra jy van woorde wat negatief is? As jy heeltyd woorde gaan spreek wat negatief is, gaan alles om jou negatief raak. As jy heeltyd woorde, verskoon my, woorde gaan gebruik wat afbreekend is, dan gaan alles om jou afgebreek word. Ek dink dit is tyd dat ons bietjie ons woordeskat bietjie gaan herrangskik en 'n bietjie gaan ondersoek doen dat wat spreek ons? Wat praat ons? Is die woorde wat ons praat opbouend of is die woorde wat ons praat afbreekend? Dink net hoe sou alles gewees het as God gespreek het dat daar moenie lig wees nie, daar moenie lewe op aarde wees nie. En ek bedoel die krag van woorde, my boetie en sissa, dit is, joh, dit dra soveel. Ek meen as God se woorde so sterk dra, dink net hoe sterk dra ons mense se woorde ook, want omrede ons is na God se ewebeeld geskape. En soos wat God opbouend was met sy skepping, so wil God ook hê ons moet opbouend wees. So kom ons sit 'n bietjie meer effort in, soos hulle sê, en ons begin ons woorde mooi kies en ons gebruik dit eerder om op te bou. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, dankie dat ons die voorreg het om te kan praat, Here. Nie almal het daai voorreg om te kan praat nie. Ek sê vir u baie, baie dankie. Liewe Here, mag die woorde wat ons spreek, mag dit opbouend wees. Mag dit woorde wees wat mense sal onthou, maar nie in 'n manier onthou van ek wens dit het nooit gebeur nie of ek wens ek het dit nooit gehoor nie, maar woorde van, joe, daai woorde het my aangeraak. Daai woorde het 'n verskil gemaak. Liewe Here, as ons net kyk rondom ons, u skepping, Here, dit deur 'n woord, hoeveel te meer kan ons ook opbouend wees met ons woorde. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.